Ek groet julle in die mooi naam van Jesus Christus. En hierdie boodskap wat ek vandag vir julle aflewer, wil ek sê dat dit is verskriklik belangrik. Ek het so 4 dae terug met die Here gepraat oor in die toestand wat Suid-Afrika is, wat ons buurlande is. Wat sê God? Hoe kan ons ons ekonomie draai? Hoe kan ons virusse en siektes en plaagkeer? Nou praat ek nie van die eindtydse plaag wat moet kom nog en wat sal verseker oor ons wees wat God van gepraat het in aardbewings nie. Dit is goed wat die Bybel van praat so dit moet kom. Maar hoe kan ons ons lewenswyse verander? Hoe kan ons seker wees ons oorwin, ons oorleef? Nou hierdie boodskap is eerstens vir die regering. Maar nadat ek vir die Here gesê het, Here, en, en die regering nie luister nie, Ek het soos Abraham gepraat daardie tyd toe hy vir Lot in die bresse getreed. Here sal u hierdie land spaar dan. En God het gesê elke huisgesin wat na hierdie woord luister, hierdie 7 varslyne sal hy spaar. Ek sê toe Here maar baie gesinne is daar 'n pa wat nie wil luister nie of 'n ma wat nie wil luister nie of kinders wat nie wil luister nie. 'n Gesin wat verdeel is en God het weer gekom met sy genade uh, want hy's 'n genadige God en hy het gesê die individu wat in sy huis gesin bly sal ek veroorsaak dat die verderwer verby daardie huis gaan terwille van my kind wat in daardie huis bly nou ek wil u net herinner dat in die Bybelse tyd met die pla wat gekom het oor Egipte toe die aand gekom het wat hy gesê het ek gaan vannag elke eerstgeborene tref het God gesê. En u kan in Jesegiel 12, ag uh in Eksodus 12, sorry, kan u gaan lees hoe dit gebeur. Dan het God en die verderwer, dis Satan, tussen die tente deurgegaan. En as daar nie bloed aan die deurkousin was nie, aan die tent se kusin was, hulle het die bloed met 'n hysopstingel aangesmeer. As die bloed nie daar was nie, het God die verderwer ingestuur om te verwoes. En, ek het ook vir God vra toe sê gee vir my duidelik en hierdie ding het ek oor en oor nou bevestig en u sal vandag hoor Rigters 16 G God vir my vers 7 en hy sê en Samson sê vir haar, as hulle my bind met sewe vars lyne wat nie uitgedroog is nie dan sal ek swak word en wees soos 'n ander mens. Ek lees dit weer. En Samson sê vir haar: As hulle my bind met sewe varslyne wat nie uitgedroog is nie, dan sal ek swak word en wees soos 'n ander mens. Ek het vir God gevra met wat kan ons bind? Wat kan ons hierdie boosheid bind? Wat kan ons die virusse bind? Wat kan ons die ongeregtigheid bind? Hoor hier, sewe varslyne, nie uitgedroogtes nie, nie tradisionele uh, lyne nie, nie lou warm lyne nie. Varslyne, dan sal Simsons swak raak, dan sal hierdie bose swak word. Nou kom ek praat met u so 'n bietjie daaroor en ek gaan sit by God en ek sê, Here, gee vir my die lyne. En die Here deel met my en hy sê, ek het jou deur die jare kennis ge, openbaring kennis gegee, ek het jou wysheid gegee en die politiek, ek het jou wysheid gegee op die nuus en alles en die Here begine maak vir my die sewe lyne oop wat hy soek. Nou eerstens sê ek weer, hy soek dat die parlement hierdie ding moet doen. Presies so. Tweedens dat elke huisgesin hierdie sewe lyne sal volg. En hy gee vir my die sewe lyne. En dan as jou huisgesin dit wil saam met jou doen nie Dan doen jy dit as individu, maar ek wil hê jy moet 'n stand maak. In die sitkamer gaan stand staan en dit hardop doen. En laat hulle maar vir jou lag. Wat hulle nie weet jy, hulle word gespaard. Die verderwer sal by jou verbygaan. Goed wat jy hulle moet vergeet om te doen. Ek weet nie waan kom ons daaraan nie. Ons kan debatteer daaroor, maar nêrens het God nie opdrag gegee vat druiwe sap en speer dit aan jou deerkousyn of wyn uh in gooi sout in jou huis, begrawe 'n bybelletjie en nagmaal 'n uh, broodjie en nagmaal wyn by jou uh na wy uit gaan by jou huis se deur nêer en sê vat liewerste die Bybel en gee dit vir iemand wat kan bekeer is net daar gelaat kom ons kom by die sewe lyne en die Here sê die eerste lyn is ek soek my woord ag my naam terug in die parlement in die grondwet moet dadelik staan God die Vader Jesus Christus en die Heilige Gees God is 'n jaloerse God. Hy wil nie saam met Boeddha 'n god wees vir 'n land nie. Hy wil nie saam met Allah 'n moslem god wees nie. Hy wil nie saam met 'n uh, afgodery wees nie. God wil alleen God wees. Staan in jou huis, jou gesin saam of individueel alleen. Dis die 3. En jy staan en sê die eerste lyn ons proklameer Ons huis sal altyd aan God die Vader, Jesus Christus, gebruik die naam Jesua as jy die Hebreëse naam wil gebruik. Maakie saakie. Hulle gebruik in ander lande word hy Jesuo genoem en in ander lande hele ander naam. Ehm uh, maar die feit is gebruik om Vader, Seun en Heilige Gees proklameer jy in jou huis. Dis lyn 1. Lyn 2. Hy sê Stop met sondige wetgewing. Nou as dit in die parlement is, dan moet die president en sy kabinet sê, ons gaan nou stop met aborsie. Ons gaan stop met eengeslaghuwelike. Ons gaan stop met goed wat teen die Bybel bots. Ten twee uh, wat ons hier kan doen in jou huis. Jy sê van nou af, kom ons kyk watter wetgewing in ons huis is nie volgens God nie. Wat doen ons wat God nie wil hê nie? Ons kan musie saam bly nie, ons moet by troue uitkom. Dis byvoorbeeld 1. Ons moet stop met rook, ons moet stop met drink. Uh alkohol. Ons moet stop met pornografie. Daar's 'n wetgewing in jou huis wat jy my kan stop. OK, nommer 3, die lyn wat nommer 3 is. Herstel my naam in die skole. Eerstens, weer eens, die regering Môtsie ons gaan weer open met Vader seën Heilige Gees. Ons gaan Bybels terugsit in die skool en sekere vakke soos evolusieleer gaan uitkom en ons gaan die Bybel implementeer. Is ons derde lyn. Hoe kan ons dit by ons huis doen? Miskien jy nie eers met skool die kinders nie. Dan bid jy oor jou klein kinders. Dan bid jy oor die skole. Dan sê jy al het ons die kinders ons proklameer Jesus weer in ons skool. As jy kinders het Bad Orland sê, julle dra Jesus in in daai skool. Julle gaan praat oor Jesus in daardie skool. Ouers wat op die skoolraad is, julle gaan praat oor Jesus Christus. Dit is die derde lyn. Die vierde lyn, varslyne. God soek sewe varslyne. Die vierde lyn is Verwyder die afgode onder julle uit. Eers weer by die regering. Verwyder voorvader aanbidding, ancestor uh, om die ancestors te aanbid en hulle te dien. Verwyder hulle onder julle uit. Verwyder vrymesselary, daardie bose werke, Afrikanerbond, uh hierdie organisasies wat nie van God is nie, verwyder dit onder julle uit. In jou huisgesin, stap deur jou huis en sê Here, wat is hier wat U nie van hou nie? As jy daar by jou bar verbykom, daar staan miskien bottels drank, verwyder hulle. Daar staan miskien lelike taal in jou huis, 'n versie of 'n aanhaling da, uh oor by die Here as 'n Boeda in jou huis mo net nie by hepraak en enige ding uitbrand nie maar as God met jou praat die Heilige Gees brand dit uit volgens Handelinge 19 lees Handelinge 19 deur dit was die vierde lyn voorvader uh afgodery kry dit uit jou uit die vyfde lyn is bepaal 'n dag die regering moet 'n dag afkondig wat hy sê hierdie dag Gry ons aan Jesus Christus hierdie land terug. Baie mense sal sê en ek voel hom ook. Jo, sal so iets gebeur. Maar weet jy wat? God kan in 'n oomblik deur die Heilige Gees op die president kom. En hy kan dit in 'n oomblik doen. So kom ons bid dat ons president sal luister. Tans uit in 'n Christenskapskool groot geraak die president wat ons nou het sitel aan hom opso. Euh maar uit kniel by die moslems. Hy maak jy stand vir die Here en hy sluit af uh God sien Afrika, maar in daai enkosiese gele het hulle God die Vader, Jesus en die Heilige Gees uitgehaal. Dis net aan hom God. So dit is nie ons God nie. Maar oké. Okay, ons gaan aan. Uh so in jou huis bepaalde dag wat julle in 'n kring staan sê Here, hierdie huis behoort aan U. Ons as individu, individu behoort aan U in Jesus naam. Hier 6:1 Bely almal julle sondes. En rig julle oë en julle harte op my sê die Here. Die regering het vir jare nou staan hulle op verhoog en dan bely die swartes teen die wites wat hulle gedoen het en die wites teen die swartes en die kleerlinge teen die wites en so bely die rasse teenoor mekaar wat ons gedoen het maar ons bely nie wat ons God aangedoen het nie. Ons het God se naam uit die grondwet gehaal. Ons het God te nagekom om ons rig as uh, op hom te draai. Ek vra dat ons sal staan as regering en sê ons nooi u terug ons skryf u naam weer in die grondwet ons is jammer en elke politieke party kan dit doen dankie vir die Christenpartye wat dit reeds gedoen het elke politieke party moet dit doen Nou staan jy in jou huis as jy wil hê die verderwer moet verby jou huis gaan proklameer en sê Here miskien sê jy my huis was nog altyd u huis maar ek bevestig dit vandag dat dit weer u huis is in Jesus naam Dan dis uh sewende lyn. Roep my seun se bloed oor jou land en oor jou huis. Eerstens weer die regering, die parlement, die kabinet, hulle moet daar roep the blood of Jesus over South Africa, over Namibia, oor Afrika. Hulle moet dit roep in Jesus naam. Maar jy, as jy wil, hê die verderwerer moet by jou verby beweeg. Roep die bloed van Jesus daagliks, weekliks, oor jou huis. Ek gaan net vinnig deur hierdie sewe lyne. Daarna wil ek praat wat dit God gesê as iemand dit nie doen nie wat gaan gebeur. Nou jy wat die Here dien in jou huis nog altyd die verderwer gaan by jou verbygaan. Die wat dit nie doen nie, bring hierdie sewe lyne in. Die wat die regering bring dit in. Hier kom 'n tyd, hoor my woord vandag wat ek vir jou sê, wat God Suid-Afrika gaan erger skud as wat julle nou dink hy's geskud. Laas jaar het ons geprofiteer die ekonomie kry dit nou. Ons het geprofiteer hier kom 'n ding dat dit presies so gebeur. Nou hier kom 'n groter ding. Maar die wat hulle tiendes gee, die wat saai in God se koninkryk, jy sal prosper. Ek spreek oor jou uit, jy wat in die goeie tyd van God geseën het. Jy sal geseënd wees uh, met 'n ekonomie wat jy verbaas staan hoe God jou seën in Jesus naam. Jy hoef nie bang te wees nie. Jy sal prospere in Jesus naam. Nou die wat nie hierdie lyne het nie, as die regering nie luister nie. Ek sê toe Here, maar die regering, wie sê my boodskap gaan by die regering uitkom? En die Here sê die volgende vir my: Voordat ek 'n land tref, stuur ek my profete om hulle te waarsku. Nou behalwe ek, is daar al ander wat gegaan het? Daar is al wat persoonlik gewaarsku het. Die vorige presidente het ons in die hand gewaarsku. Hulle trek daai ketjie in die hand gesit. Ons het hom gesê om te bekeer. Mettertyd het profete gekom en gepraat. Ja, daar's paar valsprofete wat sal die mooi, die botter op die presidente se mond smeer want hulle wil iets skoor by die huidige regering. Maar daar het regte profete uitgegaan en hulle het geroep, "President, kom in. Kabinet, kom in." Nou daas wonderlike kinders van die Here by die parlement. Sondag, maar partykeer maandag tot saterdag is hulle politiek bedrywe en geensins meer by die Here nie. Dit kan nie so wees nie. So ek sê weer, doen hierdie dinge en jy sal lewe. Ek sê dit te vir die Here, wat gaan gebeur? My God, as ons dit doen, as die regering luister, En ek gee my gees dadelik Romeine 10 vers 11. En daar staan: Want die skrif sê, elkeen wat in hom glo, sal nie beskaam word nie. So as jy hierdie sewe lyne gaan toepas, sal jy nie beskaam word nie. God sal na jou huisgesin omsien, maar dan moet jy hom met 'n onverdeelde hart dien. Dit help jy pas hierdie sewe lyne soos 'n wet toe. Maar jy doen nie sonde steeds daaronder nie. Jou nagmaal, maar jy bly saam jou nagmaal, maar net daarna gaan kykie pond. Luisterie kom waarlik by God uit. OK. En dan toe sê ek Here en as hulle nie luister nie. Jeremia 41:7. Ek sê uh duidelik in my gees sê hy vir my. Jeremia 41:7. Maar toe hulle binne in die stad kom met Ismaiel, die seun van Natanja, hulle gedood en in die put gegooi. Oorgemoei Jy gaan geestelik doodgaan en die kans is ek spreek hier vloek uit die, dat fisies kan met jou goed gebeur. Ek vra weer vir jou, sal jy asseblief by God uitkom? En ek het gesê Here, ek is so bang om te profeteer, iets kom uit te of ek het 'n leen geprofeteer. Uh, 'n 'n mens kan so vir jou partykeer self skrif wysmaak dat jy dit van God gekry het en dat jy dit op die ouend nie van God gekry nie. So daarom is dit so belangrik om 'n ding oor te bevestig, seker te maak dat jy nie valse profeteer nie en nie vals woord bring nie en pasop om net te sê die Here het gesê as die Here nie gesê het nie. Maar in elk geval, toe kom deel die Here die volgende dag met my toe om verder vra Jeremia 13. En ek gee vir my en ek haal net sekere verse aan. Jeremia 13 vers 1. Ek gaan dit eers uh, verduidelik vers 1. Uh, tot 6 7 8 kan jy alleself gaan lees. God sê vir Jeremia gaan koop vir jou materiaal, 'n linnegord en bind dit om jou heupe. Hy bind dit om sy heupe en hy sê ook van moenie dat daar water opkom nie. Hy bind dit om. Daarna sê God vir hom gaan in die Eufrat toe. Steek dit daarso in 'n klipskeer. Sit so die linnegord. So in ons tyd sal ons gesê het ons dra 'n lang broek en ons het die langbroek moenie waterkomie in water komie, die langbroek daar in die klipskeer gaan sit. Na verloop van uh baie dae sê God vir hom: "Gaan haal die linnegord." Vir ons hulle gesê gaan al die langbroek. Toe hy hom uithaal, toe is kom ek lees dit uh vers 7b en kyk die gord het bederf. Dit was waardeloos. Dink nou maar om materiaal wat so onder die grond gelê het. Hy't seker gate en nee, hy Uh, rafels en hy val uit mekaar uit. Hy was waardeloos. So, eers was dit aan Jeremia vas en toets dit waardeloos. En hier is God se woord wat hy vir Suid-Afrika, Namibië, omstreke en die wêreld gee om na te luister. Vers 9: So spreek die Here, so sal ek laat bederwe die hoogmoed van Juda en van Jeruselem wat so groot is vers 10 Hierdie godelose volk wat weier om na my woorde te luister wat wandel in die verharding van hulle hart en agter ander gode aanloop om hulle te dien en hulle daarvoor neer te buig hulle moet word soos hierdie gord wat waardeloos is want vers 11 Want soos die gord kleef aan die heupe van 'n man, so het ek die hele huis van Israel en die hele huis van Juda aan my laat kleef, sê die Here, om vir my te wees 'n volk en 'n roem en 'n lof en 'n siread, maar hulle het nie geluister nie. 'n Langbroek sit vas aan jou. Die linne gord het vasgesit in Jeremia. God sê, so sit my volk. So sit die mense in Suid-Afrika en Namibië om liggende dele vas aan my. Ek is lief vir julle. Ek gee om vir julle. Julle steun aan my. Maar julle het soos hierdie gord hierdie uh nie gord uh ja gord, 'n linne gord klink snaaks. Geraak. Julle het waardeloos geword. Julle het gate ingeval. Julle het uitgerafel. Julle het julle rug op my gekeer. En God sê hy is nie tevrede daarmee nie. Kom ons lees vers 13 verder. Maar jy moet vir hulle sê, so spreek die Here. Hierdie het God vir my gegee die woord vir julle mense, vir die regering van Suid-Afrika en omliggende dele, vir die volgende het hy gegee, individue en verhuisgesinne. Maar jy moet vir hulle sê, so spreek die Here. Kyk, ek vul met drongenskap al die inwoners van hierdie land, selfs die konings wat op die troon van Dawid sit en die priesters en die profete en al die inwoners van Jerusalem. En ek sal hulle verbrysel die een teenoor die ander die vader en die kinders almal saam sê die Here ek sal nie spaar of verskoon of my ontferm nie dat ek hulle nie sou verdelg nie hoor gou mooi god sê hy gaan kom verdelg wie is jy aan god se kant in die verderwer gaan by jou verby gaan kniel nou na hierdie boodskap en sê Here wat moet ek verander aan my huis want vir tydkeer is dit verblind As mense wat met 'n glas wyn sit en hulle dink hulle like God so dien. As mense wat vir jare rook, hulle dink hulle like God so dien. As mense wat saam bly in hoerery en hulle dink hulle like God so dien. God is nie tevrede daarmee nie. God soek 'n rein hart en reinheid, heiligheid moet jou met dien. God sê hy gaan hierdie volk met dronkenskap en hierdie dronkenskap is nie lekker drank soos jy spot met jou drankpretjies wat jy rondstuur en as jy jou glas wyn in die hand het wat jy spot bedryf teenoor God nie hierdie dronkenskap is 'n ding wat oor jou gaan kom wat jou gaan vernietig luister terwyl daar tyd is ek pleit dit by jou in Jesus naam vers 15 luister en merk op verhef julle nie want die Here het gespreek vers 16 gee eer aan die Here jou God voordat hy dit donker laat word en voordat jyle voete stamp teen die berge in die skemering terwyl jyle wag op lig maar hy die doodskade weer maak in donkerheid verander gee eer aan die Here jou God voordat hy dit laat donker word god sê dis nou die genade tyd haas na nou hom toe maar ek wil vir jou sê hierdie gaan nou in weke gebeur nie in maande en jare nie hierdie dinge gaan in weke gebeur op ons ekonomie die tweede golf is ook op pad ek weet nog nie wat god met die tweede golf bedoel nie. Kom daar nog siektes nou. Wat dit is nie of dit rondom die ekonomie is of dit rondom pesse en inflasie. Die Here sê net heeltit vir my die tweede golf is op pad. Ek wil net vir jou sê ek spreek nie hierdie goed uit nie. Die Here het gepraat, kom ons luister. Maar god is so goed vir ons. Hy sê as my bloed aan julle deerkousyne sal die verderwer verbygaan. Wil jy nie luister nie? asb lief ek wil jou met alle eerlikheid sê as jy dronk neste in jou huis hou hoe kan jy verwag die verderwer moet by jou verbygaan as jy saam slaap voor die huwelik hoe verwag jy die verderwer moet verbygaan as jy in 'n eenslag huwelik is hoe verwag jy die verderwer moet verbygaan hier kom 'n verwoesting ek pleit by jou luister luister vandag en keer na God toe vers 17 van Jeremia 13. Maar as jy daarna nie luister nie, sal my siel in skuilplekke ween van wee die hoogmoed, en my oog sal bitterlik huil en afloop in trane, omdat die kudde van die Here as gevangenes weggevoer is. Vers 18. Sê aan die koning en aan die gebiedster: Gaan baie laag sit, want julle hoofsieraad, julle suierlike kroon, het geval. Die Here het met my gedeel Mense op skoolrade, komitees, boereverenigings, mense op in die parlement wat God nie dien nie, jou kroon het geval. Jou siraad het, het geval. Dis verby. God gaan nie meer ag gee op jou nie. Jou hoogmoed. Jou partytjies by jou werk. Jou stripshows. Jou vieslike praatjies jou vieslike grappe wat jy aanstuur. Jou kroon gaan val. Wil jy nie luister? Wil jy nie nou tot God bekeer terwyl jy hierdie woord hoor nie? God is 'n genadige God as jy nou draai, dan luister hy na jou. Maar moenie sy genade oor jou uitroep terwyl jy sonde doen nie. Moenie sy genade vertrap nie. Hierdie selfde genadige Jesus sê, dan kom 'n dag wat 'n geween in 'n geknars van die tande gaan wees. Hy sê in vers 21: Wat sal jy sê wanneer hy as hoof voor jou aanstel? Diegene wat jesself geleer het om jou vertroude vriende te wees, sal wie jou nie aangryp soos van 'n barende barende vrou nie. Daar kom 'n tyd, jy weet die hoof was, gaan hy onderdan raak. Dit is steeds besig om te gebeur. God gaan sy skuwe doen. Daar kom 'n tyd jy wat 'n plaas gehad het wat nie meer 'n plaas het nie. Jy gaan loop en soek van plek tot plek om 'n werkie te kry, om jou brood in te bring. Ek wil net duidelik sê, kind van God, dit gaan nie met jou gebeur nie. Ja, daar gaan ook goed oor kinders van God kom. Daar gaan ook te beluise uh uh versoekings kom, uh aanvalle. Kinders van die Here gaan van hulle gaan hulle besighede verloor. Maar wie jy ten goeie omdat God vir jou iets niets instoor het. So moenie skrik as jy weet jy dien God, maar as jy Jesus op jou lippe het, maar jy die duiwel onder jou arm, dan moet jy weet jy's nie kind van God nie. Jy sal weet of jy gered is of nie. Vers 22. As jy dan in jou hart sê, "Waarom het hierdie dinge my oorgekom?" Dan gaan 'n tyd kom wat jy dit sê weens die grootheid van jou ongeregtigheid. Weens die grootheid van jou sonde. Da gaan 'n dag wees van jy die vrae vra, jy wat daar koppig bly. Hoekom het hierdie dinge dan oor my gekom? Ek gaan dan kerk toe. Hoekom het hierdie dinge oor my gekom? Ek gee dan vir die pastoor baie geld. Hoekom het hierdie dinge oor my gekom? Ek sit dan in die kerk. Jy het nie verhouding met God nie. Jou ongeregtigheid is groot. Daar's mense in hulle huis word gesyp en dit word gedoen net wat hulle wil as die pastoor voor die huis stop waar die CD uitgeruk en 'n ander CD die gospel CD word ingedruk en as die pastoor inkom word anders smiles opgesit. God het jou gesien. Jou ongeregtigheid gaan voor jou kom. Is dit verby? Nee, daar's nou tyd. Dis genade tyd. Knieel vandag en maak reg, maar ek kan nie vir jou sê of môre die tyd miskien nie verby is nie. Hierdie is nie 'n saak van maande en jare nie. Hierdie is 'n saak van weke. Vers 25. Dit is jou lot, die deel wat ek jou toegemeet het, sê die Here, omdat jy my vergeet en op leuns vertrou het. Vers 27. Jou owerspel jou gerinne, jou skindelike hoerery op die heuwels op die Facebook en die veld wat ek jou vervoeisel gesien. Wie jy hier Jeruselem, hoe lank sal dit nog duur voordat jy rein word? en ek sê so ek sê Here my God, dit maak my oortoek. Ek sê ek wil so graag net positiefe profiteer. Want ek hou van positief praat. Ek wil vir julle sê ons is nou in 'n tyd. Ek is positief oor sielewen. Siele kom die laaste maand die meeste in wat dit nog ooit in ons bediening ingekom het. Die laaste week veral sê ek vir julle kan ons dit nie beheer nie. Dit kom verskriklik in. Ons moes 'n hele lys met telefoonnommers nou sit met mense wat mense kan help beraad. Dit gebeur geweldig. Ek is opgewonde. Ons is in 'n mooi tyd vir die kind van God. Jy gaan dit in jou lyf voel. Jy gaan dit sien aankom. Maar oor dit sal jou nie beskadig nie, kind van God. En ek sit so en ek sê, Here, maar daar's daai mense wat net mooi woorde sê. Hulle kies hulle woorde verskriklik mooi en hulle pas dit in. En daar's nie een keer dat hulle iemand aanspreek en hulle profeteer nie. Jy een keer sê hulle vir mense pas op, julle moet bekeer tot God, julle moet regkom. Dis net jy is wonderlik. God sal vir jou goed wees. En Here, ek raak eintlik skaam en ek dink, hoekom moet ek dan die harde woord oordra? Is ek reg, Here? En die Here gee vir my nie verder daarvan af Jeremia 14 en hy sê vers 12 as hulle vas luister ek nie na hulle gesmeek nie en as hulle brandoffers en spysoffers bring het ek in hulle geen behag nie maar deur die swaart en die hongersnood en die pes maak ek hulle tot niet toe sê ek ag Here kyk die profete sê vir hulle julle sal geen swaart sien nie en geen hongersnood hê nie maar ek sal julle dierbare vrede in hierdie plek gee dis wat ek ook sê Here gaan hier reg hongersnood kom gaan hier ding kom vers 14 en die Here het vir my gesê die profete profeteer vals in my naam ek het hulle nie gestuur en hulle geen bevel gegee en met hulle nie gespreek nie hulle profeteer vir julle alleen agtige en nietige waarsery en bedregery van hart daarom so spreek die Here aangaan dit die profete wat profeteer in my naam sonder dat ek hulle gestuur het en wat sê daar sal geen swaard of geen hongersnood in hierdie land wees nie die profete sal deur die swaard en die hongersnood omkom en ek slut af met Jeremia 15. Maar die Here het vir my gesê, "Sta Moses en Samuel voor my aangesig. My siel wil niks van hierdie volk weet nie. Dryf hulle van my aangesig af weg en laat hulle heengaan. Wie vir die pes bestem is na die pes, vir wie vir die swart bestem is na die swart, wie vir die hongersnood na die hongersnood en wie vir die gevangenskap na die gevangenskap. En ek sal oor hulle vier soorte besoekinge doen," sê die Here, "die swart om dood te maak en die honde om weg te sleep." en die foels van die hemel en die wilde diere van die aarde om op te eet en te vernietig. Maar ek wil laaste vir jou sê, God sê daar's redding. As jy nou op jou knieë gaan en jy sê, "Here, ek bely my sondes en ek keer terug na God en jy het ophorrede nasies om jou sondes te regverdig," dan sê ek nou vandag vir jou, gaan God jou draai. Keer nou na God toe. Keer nou na God toe knieel. Vergeet jou eie redenasies. En as jy dan nie tevrede is met my boodskap nie, gaan na God toe en hou op iets sê. Gaan kniel en sê Here, Rooise het dit gesê, wat sê u? En dan bly jy 'n bietjie stil vir 5 minute. En dan doen jy net wat God sê en vergeet vir Rooise. Sal jy asseblief luister? Die verderf sal by jou verbygaan. As dit die positiefie as jy luister. Jesus like jou.